Hey, goedemorgen gemeente, welkom bij die lockdown. Wat een interessante tijd is ons nie in en ons hoop dat jy die volgende 21 dae, ja dit is 1 week, 2 weke, 3 weke lang, saam jou gesin binnen in jou huis, saam met ons die woord gaan bedien vir mekaar en lekker kuier rondom die tafel. En ek is bevoorreg om vandag met dag 1 te begin. Die gedachte net rondom die dag is dat jylle vir mekaar een bykie vraag sal vraag. Wat sê die woord en dan bykie vraag uit die woord uit sal hanteer en met mekaar sal kuier en miskien bykie mekaar sal harte sal hoor ook. Ek denk is 21 dag wat ons baie wys kan gebruik en ek denk die beste ding wat ons kan doen is om het na mekaar te terug en die vraag ook regtig persoonlik te maak in die lewe. So elke oggend gaan een van die ander spanlede dit vir ons aanbied en ons glo dat die 21 dae vir jou gaan vrug voortbring en ook onthou dit wat jy in die grond sit is dit wat môre gaan opkom. So kom en belê geestelik in jou lewe. Dis 'n ideale tyd. So ek skop af vandag met Markus 12 vers 30 tot 31 en ek wil dit vir jou lees en sommer die vraag hanteer. Die woord sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand en met al jou krag. Maar langs hierdie opdrag staan 'n tweede een, jy moet die ander mense lief hê net soos wat jy jouself lief het. Die disciples het na die Here toe gekom en vir hulle gevra, Here, wat is die grootste gebod? Wat sê jy, wat is die belangrikste in die woord van Here? En as ek het so vinnig kan vra net in jou gesin is, wat is die belangrikste in jou gesin? As ek my kinders moet vra, wat is die belangrikste in jou lewe? Wat is die belangrikste ding in ons lewens? Dan kom die woord en hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met alles wat in jou is. En saam met dit is, ons moet mekaar lief hê. As ons mekaar lief het, soos wat ons God lief het, en soos wat ons God lief het, mekaar lief het, dan denk ek die eenheid versterk net die gesin in die volgende 21 dae natuurlik die lewe wat jy op aarde leef. So, die vraag wat ons vir jou het is, wat beteken dit vir jou as gesin en vir mekaar? Wat beteken dit vir jou om die Here lief te hê met jou hele hart en met alles? So jy kan dit so bietjie bespreek en vir elkeen vra wat beteken dit vir jou. Die tweede gedagte is, wat beteken dit om mense lief te hê? En hoe lyk dit? En die derde dag, die derde een wat ons wil doen is, wat kan jy vandag doen binne in jou gesin om vir mense te wys dat jy hulle lief het, en ook buitenkant jou gesin. Jy het sê dat Facebook is vir iemand spesifieke boodskap te stuur, of jy weet, wat kan julle doen vandag, om te wys dat jy die Here lief het, en ook mekaar lief het. Geniet die dag, en sien julle môre.